Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ja, die skole is nou weer in aanvang en dis atletiektyd en die kindertjies hardloop en dit is atletiek byeenkomste en langs die veld is daar mammas en pappas wat skree, kom nou, en hulle moedig hulle kinders aan. Party skree, dis my kind daai. Ander ouers skree weer, hy's eerste, hy's eerste. En almal wil eerste wees, almal wil wenners wees, almal wil eerste oor die wenstreep gaan. Maar ek wil vir u verseker dat in Jesus is ons almal wenners. In Jesus is ons elkeen van ons iemand wat op die podium kan staan met 'n groot lint om die skouer en 'n trofee in die hand wat sê ek is 'n wenner. Jesus het u 'n wenner gemaak. Hy het 'n wenner vir jou gemaak rondom jou omstandighede, rondom jou probleme, rondom dit wat jou kwel. Jy is 'n wenner. Tel jou kop op en kyk boontoe, want Jesus is die een wat jou 'n wenner maak. Hy is die een wat 'n groot roset op jou bors sit en sê, dis my kind daai. Hy is 'n wenner. Hy's eerste. Hy maak jou die kop en nie die stert nie. Hy maak jou eerste, want jy is 'n koningskind. Herlewingsgroete.